Auto-ionisasie of autoprotolyse. Dit is wanneer water met water reageer. Water tree in die teenwoordigheid van een sterk basis as 'n suur op en kan 'n proton of 'n waterstofioon aan die basis skenk. Wanneer water echter in teenwoordigheid van een sterk suur soos HCl is, tree water as 'n basis op en ontvang 'n proton of 'n waterstofioon vanaf die suur. Soos reeds gedefinieer, kan water optree as 'n amfoliet. Wanneer twee watermolekules met mekaar reageer, kan autoprotolyse of auto-ionisasie plaasvind. Dit beteken dat een watermolekuul as 'n suur optree en 'n proton skenk aan 'n ander watermolekuule wat as 'n basis optree en die proton of waterstofioon ontvang. Soos die eerste twee reaksies dan nou vir ons aandui. As ons dus na die netto reaksie kyk met die gekonjugeerde suurbasis pare in die onderste vergelyking, dan lyk dit soos dit daar verskyn. Onthou egter dat water 'n swak suur sowel as 'n swak basis is. Dus vind hierdie auto-ionisasie van water nie gereedelik plaas nie. By kamertemperatuur is dit slegs ongeveer 2 uit elke 1000 miljoen watermolekules wat geioniseer word. Suiwer water is dus 'n baie swak elektriese geleier. Die auto-ionisasie van water is natuurlik 'n voorbeeld van 'n chemiese ewewigstelsel. Ons kan daarom 'n uitdrukking vir die ewewigskonstante vir hierdie reaksie skryf. Onthou dat suiwerstowwe nie in die uitdrukking van die chemiese ewewigskonstante voorkom nie. Dus sal ons KC-vergelyking lyk as volg. Dis die produk van die hidronium-ioon konsentrasie vermenigvuldig met die hidroksied-ioon konsentrasie. Maar, aangesien hierdie uitdrukking na die ewewigskonstante vir die auto-ionisasie van water verwys, vervang ons dus die KC met die simbool KW en ons noem die uitdrukking die ioonproduk van water. Omdat die ewewig ver na links lê en daar dus min van die produkte of ione vorm, verwag ons dat die waarde van KW baie klein sal wees of laag sal wees. By 25 grade Celsius is hierdie waarde van KW eksperimenteel vastgestel as 1 maal 10 tot die mag min 14. Aangesien ons soms die simbool waterstofione in plaas van die simbole hidroniumione gebruik om die gehydrateerde proton voor te stel, kan ons ook die ioonproduk voorstel as KW is gelyk aan die waterstofione konsentrasie vermenigvuldig met die hidroksied. Ioon konsentrasie. Wanneer die konsentrasie van die H3O-ione en die OH-ione gelyk is, is die oplossing dan neutraal en sal sy pH 7 wees. En dit impliseer dat die konsentrasie van die H3O-ione en die OH-ione gelyk is, as dit saam 1 maal 10 tot die mag min 14 is, wat die KW-waarde is, dan impliseer dit dat in 'n neutrale oplossing die H3O-ioon konsentrasie dieselfde is as die OH-ioon konsentrasie en dat elkeen van hulle 1 maal 10 tot die mag min 7 mol per kubieke desimeter is. Maar wanneer 'n oplossing 'n suur oplossing is, as die pH onder 7 is, dan gaan die konsentrasie van die H3O-ione meer wees as die OH-ione en die H3O-ioon konsentrasie gaan meer wees as 10 tot die mag min 7. As dit 'n basiese oplossing is, met ander woorde die pH is bokant 7, dan gaan die H3O-ione weer minder as die OH-ione wees en die H3O-ione se konsentrasie gaan minder as 10 tot die mag min 7 mol per kubieke desimeter wees. Ons kan nou die pH van 'n oplossing gaan bereken. Die pH van 'n oplossing is die negatiewe logaritme van die hidronium-ione of die waterstof-ioon konsentrasie in 'n oplossing. Die formule word ook op jou formuleblad vir jou aangedui. pH is gelyk aan die negatiewe log van die hidronium of waterstof-ioon konsentrasie. Die pH-skaal strek van 'n pH van 0 af tot by 'n pH van 14, waar 'n baie lae pH vir ons 'n baie sterk suur aandui en 'n baie hoë pH vir ons 'n sterk basis aandui. Ons gaan nou kyk
Hoe werk die berekeningen om die pH van een sterk zuur uit te werken? Daar is makkelijke stapjes wat je kan volgen om die pH van baie sterk zuur uit te werken. Die lekker deel hiervan is, ons weet dat die pH van een sterk zuur baie laag is, so jy kan eindelijk jou antwoord voorspel en toets of dit reg is. Soos hulle vir jou sê, bereken die pH van soutzuur of swavelzuur, jy weet dat dit een sterk zuur is, so jou antwoord moet een baie klein getallekie dan nou wees, dan weet jy al voorlopig dat jy reg is. Wat is die stappen wat je moet volgen om die pH uit te werken van een sterk zuur? Eerstens, skryf een ionisasiereaksie vir die zuur neer. Dan gaan kyk jy wat is die molverhouding van die zuur tot die hydronium-ione. Dan bepaal jy wat is die hydronium-ion-concentratie en dan gebruik je eenvoudig jou formule om dan nou die pH van die sterk zuur te gaan bereken. Kom ons kyk nou na een voorbeeld van die pH-berekeningen. Bereken die pH van een HCl-oplossing en die concentratie van hierdie oplossing is 0,1 mol per kubieke decimeter. So die eerste stap is, skryf een ionisasiereaksie neer. So HCl reageer met water, ioniseer in H3O-ione en chloriet-ione. Ionisasie is waar water deel is van die reaksie. Tweede stap is, kyk wat is die HCl en H3O-ion concentratie verhouding. Vir elke 1 mol HCl gaan daar 1 mol H3O-ione vorm. So nou weet ons wat ons die H3O-ion concentratie sin. As die suursinne 0,1 is, dan gaan die H3O-sinne ook dan nou 0,1 wees. En sodra jy die H3O-ion concentratie is, dan is dit nou net een geval van, jy gaan doen die sommetjie op jou sakrekenaar, so die pH is die negatieve laag van 0,1, sleutel dit in en hy gee vir jou een antwoord. Omdat het HCl is, dis een sterk zuur, sy pH behoort laag te wees, kan ons dus voorspel dat ons antwoord heel moontlik kan reg wees. Kom ons bereken die pH van H2SO4 oplossing. As die concentratie van hierdie swavelsuur oplossing 0,415 dan nou is. Ons weet is een sterk suur swavelsuur, so ons pH behoort ook baie laag te wees. So die eerste stap, skryf 'n ionisasiereaksie. H2SO4 reageer met water, vorm H3O-ione en sulfaat-ione. Maar, nou is die verhouding van die suur tot die hydronium-ione 1 tot 2. So as die swavelsuurse concentratie 0,415 is, gaan die H3O-ion concentratie dubbel soveel wees, namelijk 0,83. Nou kan ek my pH sommetjie gaan doen, die negatieve laag van 0,83, en dit geeft my 0,08, wat een lae waarde is, so my hypothese is reg bewys. Hoe lyk die berekening van die pH van een sterk basis? Die formule om die pH uit te bereken bly nog steeds dieselfde, maar nou sit ons met 'n probleem, want die basis maak baie hydroksiet-ione en baie min hydronium-ione. So wat is die stappe wat ons nou gaan volg as dit 'n sterk basis is? Die stappe om die pH van 'n sterk basis te bereken is as volg. Stap 1, skryf 'n dissosiasie of 'n ionisasiereaksie neer vir daai basis. Kyk wat is die molverhouding van die basis tot die hydroksiet-ione. Bepaal dus hoeveel is die hydroksiet-ion concentratie. Dan kom hier een ander stapje by. Nou gaan ons eerst die H3O-ion concentratie bepaal. En nadat ons die H3O-ion concentratie bepaal het, dan kan ons nou met die formule pH is gelijk aan negatieve laag van die H3O-ion concentratie die pH gaan bereken. Kom ons bereken nou die pH van 'n sterk basis, soos NaOH, as die concentratie van die natriumhidroksied oplossing 0,5 mol per kubieke desimeter is. Ons kan al reeds voorspel wat ons antwoord moontlik kan wees, omdat NaOH 'n sterk basis is, behoort ons antwoord redelik naby aan 14 te wees of baie hoog. Eerste stap is, skryf 'n dissosiasiereaksie neer van natriumhidroksied. Kry die molverhouding van die basis tot die hydroksiet-ione. Dit is 1 tot 1. So as die basis se konsentrasie 0,5 is, gaan die hydroksiet-ion konsentrasie ook
0,5 mol per kubieke decimeter wees. Nou kan ons die H3O-ion concentratie uitwerken. Omdat vir enige oplossing is die H3O-ion concentratie vermenigvuldig met die OH-ion concentratie gelijk aan 10 tot die mag min 14. Hierdie gegevens word ook op jou formuleblad achter vir jou gegee. En as jy dus nou weet wat is die OH-ion concentratie, namelijk 0,5, kan jy die H3O-ion concentratie dan nou met jou sakrekenaar gaan uitwerk. Nadat jy dan nou die H3O-ion concentratie uitgewerk het, kan jy die sommetjie pH is gelijk aan die negatieve log van die H3O-ion concentratie gaan insleutel op jou sakrekenaar en dan by 13,7 uitkom. Startbasis, redelike hoë pH, so ons antwoord kan heel moontlik reg wees. Daar is baie voorbeelde waar sure en basisse, of dan nou eerder alkalies, met andere oplosbare basisse, in die industrie of in die alledaagse lewe gebruik word. Een daarvan is die kloor-alkali-industrie. Hierdie industrie sal in detail tydens elektrochemie ook bespreek word. Maar die kloor-alkali-industrie is verantwoordelik vir die produksie van kloorgas, waterstofgas en natriumhidroksied. Elektrolyse van een geconcentreerde soutoplossing vorm dan nou hierdie sterk basis by die kathode in 'n halfsel. Natriumhidroksied, baie sterk basis, word dus gebruik om seep, blykmiddels, papier, materiale soos kunsmatige sy en ander chemikalieë te produseer. Dit word ook in die suiwering van water gebruik. Nog gebruik waar sure en basisse gebruik word is in haarsalonne, om byvoorbeeld jou haarstrukture te verander, deur dit permanent te krul of krulhare reguit te maak, of in die kleur van jou hare word dit ook gebruik.